What happened to me, I was living in a place called Secunda. Everybody heard of Secunda before? In Latin, it means number 2. I was part of a church in Kinross area called, I think it was called Highfield Christian Center, I think it was called. Anyway, I was helping pastor the church, and I was very young, and the Lord called me middle of the night to raise up a prophetic ministry and train prophets. That was the early 80s. That was a very long time ago. I said to the Lord, I don't know what prophets are, except that in the Bible they're always in trouble. They're either being killed or not fed or something like that. So I asked God not to do this because I'm really not interested. And to make matters worse, I've always had a very Jewish sense of wit, humor, and was always in trouble for my humor. I just see everything in a funny light. I can't help myself. And I've had to curb it so many times. I've been in conferences where people have literally, pastors' wives that come and gathered around me to cast out a spirit of frivolousness, 'n gees van ligsinnigheid, hulle uit my uitdryf. Regtig gebeur, kan jy die pastore sê wie dit gedoen het, en hulle gebid vir my, hard en sterk, en toe hoes ek 'n bietjie, en toe kom die gees nou uit sekerlik, en toe hulle die vrouens my nou los, toe kom 7 keer sterke terug. Nou kan ek nie weer vrygemaak word en geval het weer 7 maal 7, jy weet, dit sal 'n bietjie erg wees dan. Maar in elk geval, ek het die Here gesê, ek is nie die regte persoon nie, toe vra hy, ek moet ook in geloof. Is anybody that doesn't understand English? Afrikaans, I mean. Anybody doesn't understand Afrikaans? Anybody here? I don't want to offend you or leave you out. I want you to be part of what's going on. Okay, so die Here vra vir my, ek in geloof lewe, in die bediening begin in geloof, ek die kerk los, en ek verduidelik vir die Here, ek het 'n vrou in daai tyd, het ek 2 kinders gehad. Ek kan nie in geloof lewe, want ek moet sorg vir my familie. As dit nou ongetroud was, het ek gesê, as ek ongetroud was, het ek dit gedoen. En jy weet, jy kan nie met die Here onderhandel, jy gaan altyd verloor. En dit was 'n paar maande later, ek het vergeet, en ek en my vrou, en die Abigail, wat hier is, haar ma, was nou net 2 of 3 jaar oud. Hulle was saam met my kerk toe, om maandagmôre moet ek na die blomme uithaal, en kyk uit, hoe dit nie loop nie, en die vensters toe is, en normale vervelige goed wat pastore doen op 'n maandag, en ek het al daai goed gedoen, en maandag na die kerk toe, moes ek oor 'n spoorlyn gaan, net naby die kerkgebou, en soos ek altyd maak, stop, en dan trek ek weg, en vir een of ander rede, die voertuig het gevrek letterlik op die spoorlyn. Ek kon daai ding nie aan die gang kry nie, ek het toch al, die beste is, kom ons kry my neutraal, en kry nie af van die spoor af. Hier is nou geen trein, hier is geen karre, dat ek net veilig is. Ek het hom gestoot, toe gaan die ding, maar die spoor het so diep ver uitgesteek, ek kon hom nie oor hom wees, toe gaan aan die ander kant, en selfde ding, toe wil hy ook nie oor die spoorlyn gaan nie. En lang gesukkel, iemand gaan kom. Ja, die trein het toe gekom. En ek waai die trein nou af, hy moet nou stop, en hy toet my die hele tyd, en ek sê, stop, lang storie kort, hy slat die voertuig, en my vrou het laat ons weghardloop aan die kant van die pad daar staan, en toe het die trein die voertuig geslat, en eintlik van die spoor afgedruk, net die regterkantste taillight, die agterste lig gebreek, is maar al wat gebreek het, en toe sê 'n stem vir my, ja, jy is baie verantwoordelik. Amper jou familie gedood gemaak het. Gee hulle vir my, ek sal beter na hulle kyk as jy. En van daai oomblik af tot nou toe, 35 jaar later, dis al wat ek doen. En ek reis die hele wêreld, en nou is my groot fokus op profetiese jong mense, manne en vroue wat gaan opgerig word, wat waarlik gesonde profete is. Ek is 'n bietjie jaloers vir die profetiese bediening, maar daar's baie komieklike goed daar buite, ouens wat profeteer, en van hulle is oulike mense, maar, en hulle profeteer nie sleg nie, maar hulle is onkundig. Ek is 'n baie sterk Bybels fanatikus, ek glo in die Bybel, jy kan nie 'n godsdiens of idees kry wat buite die Bybel is. Dit moet ten minste skriftuurlik wees. En dan is ek nog erger, ek is 'n lokale kerkmens, ek glo om gesond te wees, geestelik, moet jy deel van 'n geestelike liggaam wat genoem is kerk. Dis hoe God het ingerig het. Hy het dit self geboorte gegee in die hekke van die hel, en die gates het hy gesê, ek sal my kerk oprig, en die hekke van die hel sal nie daar teen staan nie. And so I'm very much a local church person. I believe in the local church. You cannot be healthy if you're not part of a family.
kerklewe is wat ons almal nodig het. Ons kan nie familie kies nie, net vriende, maar familie wat van die kerk is wat God ons gee, wat ons met yster vryf yster, ons groei, ons word sterk. Inteendeel, God hou van 'n bietjie rusie ook in die kerk. Julle glo my nie. 1 Korintiërs 11 vers 19 sê, daar moet stryd onder julle wees. Dat hulle wat God se goedkeuring het, kan gesien word. Want as ons stryd het, dan kyk die Here wat ons gaan maak. Want as ons die Here lief het, sal ons eerder wil versoen wees, as om reg te wees. Verstaan julle wat ek sê? En daai beproewing, daai toetsenis waar God ons hart kyk, wat ons doen, so baie keer is die kerklewe wat ons nodig het. In elk geval, ek het al daai gesê, omdat hy is een van die geestelike kinders wat ek oprig. Julle ken 'n ander ene, sy naam is Andrei Bronkhorst, jy al gehoor van hom? Hy is een van my geestelike kinders, en daar is baie ander wat ook ronddryf, en dit gee my baie groot genot om hulle opgerig te word. Ek het gesien, jy weet nie, ons jong Afrikaners kan nie meer Afrikaans praat nie. As jy praat van sekere woorde, ek nou het gevra vir 'n ou, hoe heet hy? En hy kyk my, is daar iemand wat weet wat beteken, hoe heet jy? Enige mens hierso. Hoe heet jy? Nee, wat jou naam is, wat is jou naam is, hoe heet jy? Nie hoe gaan jy nie, hoe gaan dit, nee, hoe heet jy? Dit is Afrikaans. Ek is geskok, wat het van ons land geword? Hulle praat van die woorde so gemeng, ek moet heeltyd, I must decipher the whole time with the company I'm keeping to know what they're saying, because it's English and Afrikaans all mixed up. Okay, prys die Here, as jy wil jou gebede vinnig verander, Afrikaans moet dit wees. Want dan is daar geen misverstand by die Here nie. Hy kry net so, right? Nee, ons gaan vanaand lees uit Handelinge. All right, the book of Acts, chapter 12 and verse 1. I love the Bible, so when I teach, I often add a lot of information for you that you might not really want, but I try to stir it up in your life that you will be interested in God's Word. There were several Herods throughout the times. One Herod was named, just net soos ons nou sê, my naam is Johan van der Merwe, my seun se naam is Johan van der Merwe, en my kleinseun is Johan van der Merwe, maar ons noem hom met die tweede naam, of Boet, of Junior, of weet jy, kom gee ons die naam as 'n ander naam gebruik word, dus maak nie vir my sin, maar dis wat ons moet maak. But they did the same thing then too, that Herod, the Tetrarch, who was the one that built the second temple. In the time of Jesus, what he saw was the temple that Herod built. Herod was a very good builder, a phenomenal builder. And he believed, because they had 7 hills in Jerusalem, hy het geglo, dat ons moet die tempel bietjie lig, dat hy bietjie meer sigbaar, want die beeld van op die berg van Moriah is nie die hoogste nie, Zion is die hoogste, ons moet hier ook 'n bietjie oplig. Toe bou hy wat genoem word, is die Temple Mount. 'n groot platform wat ons vandag nog daar het, waar die mosk opgebou is, waar die tempel voorheen opgebou was, en wat julle ken as die Wailing Wall is die western kant van daai muur wat nog staan van daardie tyd af. Interessant, nee. Moenie opgewonde raak nie. En Herod was baie paranoïes. Hy het altyd geglo iemand wil hom seermaak. En dis toe hy gehoor het, hier kom nog 'n ander koning, en hy het al die babas probeer doodmaak, dat Jesus nie kan gebore word of kan groot word. En hy is dood in 4 jaar voor Christus. 4 years BC, he died. So that means Jesus was born 6 BC in the month of April. That's when all the historical census took place, and the very strange star alignments and different historical things like the kings. There's so many interesting things in the Bible. I want to stir you up that you're interested. Now, Herod had sons and grandsons. And as years went on, the third Herod was the head. You had Herod from Tiberias. He's the one that cut John's head off. Then you had another Herod that came after that. And it's this Herod that we're now dealing with, that the worms ate. But he saw that persecuting Christians got a lot of attention. En ons lees nou in Handelinge 12 vers 1, eerste vers, in die tyd het koning Herodes party van die gemeentelede laat vang en hulle mishandel.
Hy het vir Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard laat doodmaak. Toe Herodes sien dat dit die Jode byval vind, kyk maar mooi Afrikaans, het hy nog verder gegaan en ook vir Petrus gevange laat neem. Dit het tydens die fees van die ongesuurde brood gebeur. Nadat Herodes vir Petrus laat vang het, het hy hom in die tronk gesit en hom deur 4 afdelings van 4 soldate elk laat bewaak. Herodes het soveel geloof gehad dat hy moes 16 manne hom laat vashou en vaskeer in tronk met kettings en boeie, want hy het iets verwag gaan gebeur. Ek kan wens, ek kan my broers en susters kry, waar hulle verwag dat God iets gaan doen. Want hierdie ouens het verwag, maar die Christene het niks verwag nie. Hulle bid die hele nag en toe nou Petrus nou uitkom en klop in die deur en hulle hoor is hy, toe sê hulle, kan nie hy wees, dit moet sy gees wees. Hulle het niks verwag nie, terwyl Herodes was regtig in groot verwagting van iets wat moet dramaties gebeur. As ons bid, ons moet verwag dat iets gaan gebeur. As 'n vrou swanger word, sy lyk nog dieselfde as sy jou aankondig, ek is swanger, maar sy begin al klaar berei vir haar babatjie en voorberei vir die babakamer en sy maak reg, want sy verwag. En as sy geboorte skenk, dan sal sy nie verras of geskok, waar kom dit vandaan nie? Sy verwag dit mos. Maar as Christene en broers en susters van my, wat as God nou die gebed antwoord, dan is hulle half geskok. Pastoor, gaan dit nou nie glo nie. Ons het gebid en dit gebeur. Ja, ons is baie geskok as die Here iets doen. Opgewonde. Ek verwag as iets die Here vra, gaan dit gebeur. Ek verwag dit. Want God het nooit verander. Hy is werklik een wat ons kan op staat maak. Is dit waar? God het nog nooit Suid-Afrika verlaat of verwaarloos nie. Stryd was daar altyd. Met elke geslag was daar stryd. Maar altyd oorwinning. 'n wonderlike plek vir amen. As jy amen sê, dan hoor die engele en die duiwels dat jy saamstem met God se woord. Dis wat dit beteken. Laat dit so wees. Amen. Selah. Dink daaraan. Dis wat ons kom ons praat. En ek wil julle sê, julle dierbare Afrikaans sprekende mense, dat woorde is waar al die krag lê. God het gesê, laat daar lig wees. Hy het nie gedink nie. Jy kan nie van die berg dink hy moet skuif nie. Jy moet hom sê om te skuif. Jy kan nie in tale, as jy in tale bid, saggies in jou kop nie, dit werk nie, jy moet hardop. Daar moet 'n klank. 'n God is 'n rasende God. Hy weet nie hoe om stil te wees nie. In Genesis lees ons, hy is in die tuin van Eden en hulle hoor die gedruis van God in die tuin. Hy is aan gees, hoe kan hulle so gedruis maak in die tuin? Ja, in die dag van Pinkster was daar 'n geluid, 'n groot gedruis in daai plek, soos 'n wind wat waai. Toe Ezekiel vir sy bene nou profeteer, toe was daar gedruis weer van bene, klak, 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 klak. Altyd as God iets doen, is daar gedruis. Maar toe maar, as jy nie van die gedruis hou, Openbaring sê, daar is 'n halfuur stilte in die hemel vir jou. So, wees getroos. 'n halfuur, 'n hele halfuur. Né? Herodes wou hom na die Paasfees vir die volk bring. Paasfees kan jy niemand oordeel en doodmaak nie, so hy moet wag tot daarna, tot dit nou gebeur. Nadat in vers 4 sê, nadat Herodes vir Petrus laat vang het, het hy hom in die tronk gesit en hom deur 4 afdelings vol 4 soldate elk laat bewaak. Herodes wou hom na die Paasfees vir die volk bring. Vers 5 sê, so is hy dan in die tronk bewaak, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Ek is so dankbaar dat mense bid wanneer ons deur stryd gaan. Het is wonderlik om staat te maak op mense wat kan bid. Maar as jy bid en jy verwag niks nie, jy sit nie geloof daar nie, help nie bid as jy nie geloof het nie. Want hulle was geskok toe hulle wou nie eens glo, hy is daar regtig vry. Nee, dis sy gees, sê hulle. Nee, dis mos nie goeie gebed daai nie. Nou vers 6 het my lewe verander. Vers 6. Daarom deel ek met julle vanaand. Die nag, voordat Herodes hom voor die volk sou bring, het Petrus tussen 2 soldate geslaap. Hy was met 2 kettings geboei en voor die deur het wagte die tronk bewaak.
dit het my baie gepla, vir verskeie redes. Die eerste was, as die aand of die nag voor hy voortgebring word, en die hele kerk bid, en hy slaap. En dieselfde Petrus, 10 jaar voor dit, het by 'n vuur gesê vir daai vrou, ek het jou gesê, ek ken hom nie, vol vrees en angs, en hier is hy nou, en ek weet nie hoe slaap 'n mens, is in 2 Italiaanse soldate, dit is net nie moontlik nie, want almal weet, Italiane, die snork, en hulle, die eet knoffel, en dis iets ysliks, en harig is, aaklik. En nou is hy vasgemaak met hulle, met Luigi aan een kant en Mario die ander kant. Nou moet hy wakker maak. Hey, Boetie, ek moet die kant, ek is moeg gelê op hierdie sy, kan jy maar 'n bietjie draai? En die hele nag is hy vasgemaak. En hy slaap. Die hele kerk hulle besef die ernstigheid. Hulle het reeds Jakobus, die apostel Jakobus, doodgemaak met die swaard. Nou, omdat dit net Paasfees is, kan hulle nog nie met hom werk nie, maar hulle is die plan, hulle gaan hom ook doodmaak. Hulle sien die erns van die saak, hulle sien die feite, hulle noem het op, hulle het Jakobus doodgemaak, hulle vervolg ons, hulle het Petrus, hy kan nie uitkom, hy het 16, hulle gaan die hele reeks feite deur. Kyk, ons het ons feite een kant, en waarheid die ander kant. Feite dis feite, niemand kan op water loop nie. Die waarheid is, Petrus het. Feite is, jy het simptome van siekte, maar die waarheid is, jy is klaar genees. Die streep op sy rug. Feite is, dat jy finansiële druk het, maar die waarheid is, hy gaan na al jou behoeftes voorsien. Feite en waarheid, ons is kinders van die waarheid. Hy is die waarheid en die weg, en ons volg hom. Ons leef in waarheid, nie in feite. Wanneer ons bid, ons moet oppas dat ons nie die feite ophaal, herhaaldelik vir die Here, want hy ken die feite. Ons moet die waarheid hoor en dit aanhou sê, want ons is kinders van die waarheid. Ons is nie kinders van die feite nie. Pieter, asseblief nie so baie opgewonde word nie. Ja? Volg julle almal my nog? Ja. Nou, ek kon nie verstaan, hoe kan hy so lekker slaap, en dan weet hy sy lewe is in gevaar, en die hele kerk bid vir hom, hy moet minstens 'n gesalling sing op, die ou getuig vir hom, nader my God aan u. Iets wat hy gesing het, want dis nou werklik, nou enige mens moet nou hom voorberei, want ons weet nie wat môre gaan gebeur, of ten minste hierdie laat, ons bietjie evangelie gee, maar hy slaap, niks geplan nie, want hy het informasie. Hy moes informasie gehad het, wat niemand weet nie. En toe vind ek het. Ek het die informasie gevind. Wil julle ook weet? Het julle geld? Jy onthou van die Jode bloed af is ek, né? Jy weet nou so God heidene of nie Jode gemaak, want iemand moes kleinhandel betaal ook. Okay. In Johannes hoofstuk 21 vers 18, John chapter 21 verse 18 says, en Jesus het geprofeteer, Jesus prophesied. Volg julle almal my nog? Jesus profeteer oor Petrus, hy sê, voorwaar, sê ek julle, Johannes, truly I tell you, John, you are young, jy is jonk, en jy gaan waar jy wil, maar wanneer jy oud, kyk nou net, oud geword het, sal iemand anders jou lei waar jy nie wil gaan nie. Dis wat Jesus gesê het. En hy was dom genoeg om Jesus te glo. Mooi luister wat ek jou sê. Kyk nou sy loop van sy lewe nou. Petrus is die enigste een in daai boot van 12 mense wat op die water wil loop. Geen mens wat bietjie breins het, sal 'n goeie boot wat niks mekeer nie los om op die water loop. En elke Christen weet, ons loop net op die water as die boot sink en geen ander uitweg. Is dit nie so nie? 'n Boer maak 'n plan. En as 'n plan nie werk, dan roep ons. Is dit nie waar nie? Ja. En as hy regtig nou geestelik was, want hy sê vir Jesus, as dit U is, Here, sê ek moet kom. En hy kry 'n groot profesie. Kom.
as hy bietjie brains gehad het, soos hulle wat nou hier bly in hierdie Outoniqua area, in hierdie Oudtshoorn en Mosselbaai, het hy ten minste gevra vir bevestiging. Dankie Jesus, kan jy dit bevestig asseblief? Of hy nou regtig geestelik was, het hy 'n velletjie uitgesit. Ag, dankie Here Jesus, ek gaan nou vir my 'n vel uitsit. Hier's 1 voet uit die boot uit, een. Die ander is veilig nog, en as ek voel iets nou regtig solied onder my, dan weet ek dis U. As hy nou is hy regtig 'n kerkmens was, het ons 'n kerkraadvergadering gehad. Ok, julle manne, wat sê julle van my op die waterlooperasies? Nou het jy 'n klomp verskillende mense daar. Jy het nou Judas, hy was die verraai, maar hy was ook 'n boekhouer. Daar was nooit geld nie. Regtig, er was nooit geld nie. Hy moes nou vat geld, belasting kry by die vis. Vis moet dit oplewer. Judas sê, broer, ons het nie nou geld nie, dit is 'n groot risiko. As jy verdrink, ons kan jou liggaam nie soek nie, ons kan nie jou vervang nie. Dis nou 'n goeie tyd, ons het nie die finansies nou op die oomblik nie. En dan was daar die seuns van Donder, Johannes, wat sê, wie is hulle? James en John, Jakobus en Johannes, die seuns van Donder. Wat is jou korttermyn en langtermyn doele met hierdie? Gaan jy nou 'n bediening beginne van die waterloop, of wat wil jy maak? En dan is daar Thomas, en sê maar net, is nie die Here nie. Sê maar, dis nie die Here wat daar is nie, of miskien is dit die Here, maar is dit God se tyd? Ja, Petrus het nie gedink nie. Hy het uit die boot geklim en geloop. Toe hy wel begin dink, toe begin hy sink. As jy dink, dan sink jy. Spreuke 3 vers 6 sê, vertrou met jou hele hart op die Here en steun nie op jou 2 breinselle. As dit waar wat ek sê, as jy dink, dan sink jy. Want hier kom die moeilikheid, die vyand sit mos gedagtes in ons kop. Petrus was nie slim genoeg om te dink nie. Hy het baie eienaardige goed gedoen, daai selfe Petrus. Hier is Moses en Elia op 'n berg. En dit is 'n baie oud al, en nou 'n Petrus, nou 'n tent opslaan. Hoekom? Het hulle nie 'n tent gehad voor die gebore was, boetie? Wat gaan hulle maak met nou 'n tent? Ja, dit klink soos 'n goeie idee. Baie snaakse goed gemaak. Jesus was die disipels voete. Hy was hulle voete, en hy kom by Petrus. Wie wat sê Petrus? Here, ek kan nie my voete was nie. Hoekom nie? Nee, ek moet u voete was. Petrus, ek jou voete nie was nie, het jy geen deel van my. Regtig, dan was alles van my. Baie eienaardige man, regtig. En dan kom die Romeine Jesus nou in gevangenis neem. Hy het nou 'n swaard en hy sny man se oor. Hy kan nie sy ou seer maak nie, hy sny sy oor af. My held. Ek kan nie sy ou dood maak nie. Hy was maar regtig 'n eienaardige mannetjie, maar hy was dom genoeg om te glo wat Jesus sê. Hy is in die boot. As jy net vir my sê, Here, gee my net die woord, dan klim ek uit die boot. Ek soek nie die woord. Ek glo wat u sê. Toe sê Jesus, jy is jonk en jy gaan maar jy wil, maar wanneer jy oud geword het, oud gaan jy word, boetie. En daar sê Herodes, boetie, jy kan niks op my maak nie, want Jesus sê ek gaan oud word. Hoor hierso broer, kan jy sien hoe is jou omstandighede? Jy het 1 nag oor. Jy het hierdie 16 soldate wat jy oppas, jy is vas met kettinge. Waar gaan jy? Die hele kerk weet mas wat se situasie in is, hoe swaar dit is, maar jy dink jy gaan hier uitkom. Ja, maar Jesus het so gesê. Ja, ek weet wat hy gesê het, boetie, maar luister mooi. Kyk die omstandighede, en ons herhaal en sê op vir al die feite. Ja, maar kyk hier die ekonomie. Kyk hoe is die ekonomie, waar is die randdolle? Kyk maar net, wat sê die nuwe president, wat sê die nuwe ouens, die ANC, kyk net hoe die weer is, daar's weer droogte, kyk net, en ons haal al ewig die feite op. Maar ons is kinders van die waarheid. Ons moet die waarheid luister, hoor wat sê God, en dan leef daarmee. Is dit nie so nie? Dis waar wat ek sê. Ja, ons lees in 1 Timoteus 1 vers 18, dat Paulus sê, jy moet met die woord wat die profesie ontvang het, met die profesie moet jy oorlog maak, jy moet die goeie geveg, die kamp,
sak op Duits, die oorlog voer. En wil is opgewonde, ek kan dit nie hou nie meer, maar regtig. As jy 'n woord van God kry, daar's 'n stryd, daar's 'n oorlog aan die gang. Baie mense hou van profesie. Ek is nie so gek daaroor nie, want as ek weet dat die vyand iets sê, as daar profesie gekom word, dan weet ek die vyand gaan dit nie uitlos, daar gaan moeilikheid kom. Is waar. En Jesus vertel ons nie die hele storie, is altyd informasie weg. Los jy die land, ek vat jou na die land van melk en honing. Het ek vergeet om te sê, daar bly iemand daar. En hulle is groot. En dan moet jy nog deur see gaan, en daar's 'n woestyn. Hy los al die feite uit. Is dit nie so nie? Jesus hy sê vir arme Josef, jou ma en pa gaan vir jou neerbuig, jou eie boeties gaan neerbuig. Het ek jou nie gesê, jy gaan eers 'n slaaf word nie, en vir baie jare, dan gaan jy in die tronk kom wees. Alles, teenoorgestel, hy het niks genoem nie. Arme Abraham, jy gaan 'n seun kry. Regtig, ek is al reeds so oud. Ja, jy dink dis erg, nog 24 jaar gaan jy wag. Hy los al die feite uit. Ons wil van die feite hoor. Hy vertel ons nie die hele storie nie. Is dit waar wat ek sê? Hy gee net genoeg informasie dat ons hom kan hoor en vertrou. Jesus sê, kom ons gaan aan die ander kant toe. Dis al wat hy sê. Hy sê nie van as 'n storm en ek gaan slaap. As hy net meer informasie kon gekry het, sou dit so baie gehelp het. Maar die Here gee net informasie genoeg dat ons op hom steun en vertrou, want hy verander ons nie. Ons moet hom glo, hy geniet dat ons glo. Sonder geloof kan ons hom nie behaag nie. Is dit waar? God vind nie sondeloosheid aantreklik, hy vind geloof aantreklik. Inteendeel, daar sien die man oor 100, was nie 'n Christen nie, was nie eers 'n Jood nie, maar Jesus sê, sulke geloof, so groot geloof het ek nog nooit in Israel gesien. Dan kom 'n Kanaanietiese vrou, sy hou aan en hy sê vir ek kan nie vir die honde gee wat aan die kinders hoort nie. Sy is nie 'n Jodin, sy is nie 'n Christen nie, maar sy los nie op, sy sê ja, tot die honde kry wat oorblysels. Hy sê, hele Israel, sulke groot geloof kry mens nie, jou kind genees. Hy het 'n wonderwerk gekry, nie omdat sy 'n Jood was nie, of Christen was, maar sy geglo het. Die vrou wat hom geraak het aan sy kleed, hy het nie gesê, hoe het jy geweet waar is my salwing op my kleed? Hoe het jy geweet? Hoe het jy geweet my soms so gesalf? Hy het gesê, jou geloof het jou genees. Nou, as gevolg daarvan, is julle geloof konstant onder aanval. Die vyand weet, dis nie hoeveel geloof jy het, maar inteendeel, die discipels het gevra, Jesus, kan nie ons geloof vermeerder? Hy sê, jy het nie meer geloof nodig, jy het eintlik so min geloof, soos 'n mosterdsaad, al wat jy nodig het. En in jou hart geen twyfel, was nie hoeveel geloof jy het, was hoe min twyfel jy het. En die vyand weet het so, hy van die begin af begin met sy nonsens, en Eva, het God regtig gesê, is jy seker wat God gesê het, en hy sal aanhou met die twyfel saai in jou lewe, hy sal 'n plek moet vind waar jy nou dink, God het jou verlaat. Hy sal jou aanhou aanval, en ek wil hê jy moet konstant, heeltemal veg teen die twyfel en vrees, en kan net kom van die hoor van die woord. Pas op wat jy eet, want jy is wat jy eet. Geestelik, wat jy eet, wat jy na luister. As jy konstant en negatief luister, dis wat jy word. Vol vrees. Hy het nie ons 'n gees van vrees gegee, maar liefde en 'n gesonde verstand vir die meeste van ons in die kamer. Ja, gesonde verstand, maar meen ek. Ja, baie mense het nie verstand nie, het ek maar gehoor. Ek weet nie waar is nie. So ek wil hê jy moet dit vasgryp in jou hart. Jy is nie een van julle is hier per ongeluk of toeval nie. God het elkeen van julle gekies. Dis my persoonlike toenadering of idee of wat ek opgelet het, want ek het 'n wonder, baie is geroep, maar min is uitverkorene. Hoekom is van hulle uitverkorene en almal geroep is? Hoekom is dit so? Maar ek kry een ding, in elke wedergebore kind van die Here is dieselfde. Hulle kan iemand identifiseer wat regtig die Here gedien het, wat vir hulle gebid het, ernstig. Nie so ligte gebid, maar regtig gebid. Daar is altyd iemand, wat nou, ouer, familie, nagpaar, iemand het vir jou gebid. En daarom is jy hier vandag. As dit die waarheid is, dan is dit nodig dat ons ernstig vir ander mense bid. Nie ligtelik, sommer verby nie, bygang, maar regtig ernstig vat, dat die woorde op 'n siel kom en regtig oorlog voer vir hulle. Is dit waar wat ek sê? Gebed verander alles. Nie klaar. Is dit waar wat ek sê?
En julle is soldate en gesalf van God om groot veranderings aan te bring. Nie een van julle is per toeval hier vanaand nie. God het julle uitgesoek, verkies en sy naam op julle voorkoppe geskryf. Is dit waar? Ja, as wat die skrif sê. Ja, op jou voorkop, jou in sy naam. Nie geweet nie, staan in die skrif. Ek sal net jou skrif aanhaal, niks anders. Ek het nie opinies nie, net Bybelsverse. Ek is lief vir die woord van God. Ek kom van 'n Joodse familie af en ek het altyd, ons kom daar uit waar ons die woord nou regtig uitmekaar het soek. En as toe ek nou begin Christen word, toe het ek nou ook begin die woord eintlik eet. Ek kan net nie moeg vir die Bybel word nie. Ek wil weet wat God sê, ek wil nie jou opinie hoor. Wat sê die woord? Wat sê die woord? Ons kan nie Christelike idees kry wat nie in die Bybel is nie.